familie kan almal dit mooi hoor. Daar agter in die gebou is dit mooi duidelik. 100%. Ek wil tot net vir julle twee voor eers kans gee om mooi te kyk na mekaar. En dit wat hulle beleef het nou hulle omhelsing verder in diepte te beleef. En voor ons saam lees, gaan ons vir elkeen die kans gee om sommer net lekker rustig stil te raak. Ek dink ons het vergeet dat ons 'n paar jaar gelede 'n dag 0 genader het, waar ons geen water in ons krane en sou ervaar of beleef. Toe kom 'n nare virus en hy laat ons amper alles vergeet van die feit dat ons amper geen water gehad het nie. Ek sien nou vir Richard ons so 'n bietjie selfs uit voor die tyd, toe ek die dag in die reën trou, het ek vir die Here dankie gesê vir die blessing van water. En ek dink met dit wat op die dak val, en ons wat saam met André en Richard hier voor is, kan ons net in ons harte die Here dank. Kom ons raak stil met dankbare harte, en ons raak bewus van sy seën op hierdie twee baie spesiale mense. Kom ons buig in gebed. Here God, die seën van reën wat val, en die voorreg om dit te beleef en te ervaar, saam met Richard en Andien, maak ons super dankbaar. Dankbaar dat ons dit kan beleef. Dankbaar dat ons die liefde en die genade op so praktiese manier tasbaar kan voel. En dat ons nooit vergeet dat U op soveel maniere vir ons herinner wie U is nie. En daarom is vandag geen uitsondering nie. Die oomblik toe hy sy bruid sien, en hy in sy arms het ek geweet, wie gaan weet het. Die Here het hom geseën met so spesiale geskenk. En die rede is maar net die uitroepteken daarop. Dankie dat ons dit saam met hulle twee kan beleef. Dankie dat ons nou ook as die woord kan oopmaak, ons die intensiteit van die liefde en ervaring beleef. En vra dit saam met hulle wat in afwagting is op wat U nou vir hulle wil sê. Amen. Goed, ons op die skrifgedeelte moet besluit en ons geweet dit moet so lig wees dat ek jou laat vlieg as jy dit klaar gehoor het. Nou, dit was, jy gaat in die sit so diepste hart verkeerd, is dat dit wat in woord tot hulle kom vandag, moet hulle vry maak. En ek bid dit saam met hulle. En daarom gaan ons uit 'n gedeelte lees wat julle nie vreemd is nie. Ek dink nog min op trouwens gehoor is, maar bekend is, omdat ons almal in die Boland groot geraak het en weer geleer het en saam met hulle gereis het. Ons gaan nie die spesifieke gedeelte oor die ware wingerdstok lees nie, maar ons reeds 'n bietjie verder aangelees en besef dat die gedeelte net daarna presies pas by wie hulle is, as man en vrou. En daarom wil ek vanaf vers 9 lees, hoofstuk 15 Johannes. Soos die Vader my lief het, het ek julle ook lief. Julle moet in my liefde bly. Net soos ek die opdragte van my Vader uitvoer en in sy liefde bly. Dit sê ek vir julle, sodat my blydskap in julle kan wees, en julle blydskap volkome. Nou kan julle verstaan, hoekom ek so mooi by die twee pas. Dit is my opdrag. Julle moet mekaar lief hê, soos ek julle lief het. Niemand het groter liefde as dit nie, dat hy sy lewe vir sy vriende aflê. Julle is my vriende, as julle doen wat ek julle beveel. Ek noem julle nie ondergeskiktes, omdat die ondergeskikte weet nie wat sy baas doen nie. Nee, ek noem julle my vriende, omdat ek alles wat ek van my Vader gehoor het, vir julle kon sê, en julle bekend gemaak het, staan hier in my vertaling. Ek het julle het my nie uitgekies, maar ek het julle uitgekies, en julle aangestel om uit te gaan, en vrugte te dra, vrugte wat sal hou. So sal die Vader aan julle gee, wat julle ook al in my naam vra. En dan weer hierdie baie, baie duidelike opdrag, julle moet mekaar lief hê. Ek het so 'n bietjie gaan nalees, julle twee oor wat
'n ware verhouding is. Nou die journal van psigologie, die joernaal van psigologie sê die volgende oor 'n verhouding. 'n Verhouding is daardie dinamiese stelsel wat 'n mens weens die inset, die belegging en die rol van die unieke partye in daardie verhouding, die verhouding 'n vaste bestaanskarakter laat vertoon. Dit is verskriklik geleer. Maar ek hoor in hierdie definisie die volgende. Ek hoor daarin dat wanneer 'n mens die regte verhouding het, is jy 'n baken, amper soos 'n vuurtoring wat uitstaan en ander skepe waarsku dat hulle nie op die rotse loop. En dit lyk ook vir my dat die woord belegging 'n verskriklike belangrike woord is in hierdie definisie. En in julle geval is julle die twee wat verantwoordelik is vir hierdie belegging. So julle is die sentrale krag in hierdie verhouding. Maar het is baie interessant dat dieselfde artikel wat nou 'n definisie gee van 'n ware verhouding, het ook 3 bekommernisse, na aanleiding van die afgelope 2 of 3 jaar, want dit is 'n lekker vars artikel oor verhoudings. En die 3 goed word dan gelys en ek wil dit graag vinnig met julle deel. Die eerste is dat die tyd waardeur ons almal is in die laaste 2 of 3 jaar, het ons almal het veg vir oorlewing. So mate dat ons eintlik dink dat die beste sintuig of die beste manier van regop staan is as jy op jou eie kan staan. En skryf die joernaal het dit nogal 'n redelike bedreiging vir verhoudings begin inhou, want mense het so selfstandig begin leef dat hulle begin dink het hulle het nie meer hulle maats nodig. Die tweede is die hele werklikheid van liggaamlikheid, nabyheid of intimiteit. Dit het skade gelei, want ons omhels nie mekaar soos julle nou net gedoen het hier voor nie. Ons gee mekaar elmboog of fistbumps of wie weet wat nog alles. Ek kan dit verstaan dat die nabijheidskonsep in die huwelik skade gelei het. En dan derdens, en dit pas eintlik nie by 'n psigologie artikel nie, is dat geloof as vaste basis vir enige verhouding nie meer 'n faktor in verhoudings is. Dit het my nogal laat skrik. En ek gaan lees dus 'n bietjie verder na oor wat geloof deesdae vir paartjies is. En vir baie is dit 'n dagstukkie of 'n Sondag bywoning van die erediens. Of sommer net die ritme van ek weet daar ons af en toe dat daar nog 'n Here in my lewe hou vir mekaar kan gee. Dit was nie vir hulle moeilik om Jesus as Here, God as Vader en die Heilige Gees as toeruster te erken, want hulle ouers was dit vir hulle. Seën vir hulle nou op hulle lewenspad, dra vir hulle, lei vir hulle en gee vir hulle die krag om elke dag, elke oomblik hulle huwelikslewe in te rig volgens die liefde waarmee Jesus Christus hulle eerste liefgehad het. Ons bid dit in die naam van 'n Vader wat die jong egpaar verheerlik, nou die lewe instuur, maar met die hande van ouers wat op hulle gelê is, van onvoorwaardelike liefde. Amen. Dankie julle ouers vir al julle omgee en vir al julle liefde en vir al julle sorg aan 2 baie spesiale kinders. Nou gaan hulle gaan nou vir mekaar soen. Maar hulle gaan natuurlik daarmee hulle self verbind om hulle monde in die toekoms net vir liefde aan te wend. So julle mag mekaar nou soen. Dit was van die bestes nog. Ek wil nou vir die vriende en familie 'n seëngebed toebid en dan wil ek graag vir hulle as nuwe jong getroude egpaar kans gee om net die wetlike deel van die huwelik af te handel deur die register te teken saam met hulle ouers wat as getuies gaan dien in die teken daarvan. En dan gaan ons vir u kans gee om met die sambrele hulle in te wag met blare van seën wat julle op hulle gaan gooi en waarmee julle vir hulle gaan toeseën. So julle kan ietsie voorberei as julle wil, dat dit nou nie net blare is wat op hulle val nie, maar julle kan 'n woord seën toe
vir hulle toebid en toewens wanneer hulle dan die gebou na buite kom. Ontvang die seën van die Here en gaan leef saam met Richard en Nadine Ferreira. Die wonderkrag van die Here wat ons baie lief het. 'n Vader, 'n Seun en 'n Heilige Gees wat ons bemagtig om tot eer en tot verheerliking van sy naam te leef. Amen. Hulle gaan Ons praat hulle eerder binne bly. Kan hulle eerder binne in die saal bly in plaas van uitgaan en loop? Richard, die egpaar is verskriklik oulik. Hulle sê jy moet eerder binne bly. Hulle kan maar binne gooi. Hulle sê jy kan maar binne wag. Miskien moet julle solank daar net sitplek inneem. Richard sê en die sê dis beter dat julle binne bly as jy 'n sop nat gaan reën buite. Kom ons gee dan vir hulle kans om vorentoe te beweeg.